die familie. En vanuit die wonderlijke naam van Jesus Christus. Ons was die dag lang te wachten. En hier in die tijd het aangeneem. Wanneer ons nou op Golgotha en wanneer in die mond van sy dienaar die woorde wat in die kruis gesteken gereid het, as ons nou met die plek, maar daar is so 'n paar huisjes. Ek het met die manne gesê, ek weet die preek toe lekkerste as jy jou terugstop het. Ek is nog van die jare so aan met gesang 336. En ons gaan maar so voortgaan met gesang 336. Maar ons het meeting gehou. En ons sê as die Gees jou deed, om een gesang op voel vrij om het te kunnen. En wat jy om nie bind met gesang 336. Want jy sê jy kom jare aan die voet. Maar ek wil jou belofte maak, want daar gaan nie een van die jare is. Ons kom ek voel amper aan waai. Dit is wat ons beter gegaan in die land te vier. Nou sit ek in die video gekyk, toe die ander bande hier vast, toe hou die net so op. Kijk, dat is eentje, dat is nie op te stel. Ek voel so slik, maar ek sê nie, kom ons los het pa. Kom ons gaan dit maak. Kom ons gaan dit iets van die Here begin. Kom ons bid saam. Jy mos wat vast op Here bande ons. Here nou Here by hierdie tyd gekom het Here Jesus. Wanneer ons Here bo op die berg Here gekom. Wat ek nou Hemelse Vader Here by ons sal aansluit in die vorm van die Heilige Gees. Here kom bly die bloed van Christus hier oor hierdie diens. Ek kom bly die bloed van Christus hier oor hierdie dienaars wat wil gebruik. Here gewone mense. Maar Here het my die voete van U gered. Om Here te gebruik soos nog nooit van tevore. Dankie Hemelse Vader vir hulle wat in die diens ingekom het. En Here vir ons gemaak. En Here vir ons behoed en vir ons bewaar. En op by kom Jesus in naam van sy. Amen. Ek gaan digter vry gooi. Maar ons moet gaan met die diens.
aan die dood afgestaan. En hy was een van die manne wat saam met hom kruiswoorde gebeur. En voor ons gaan begin, gaan we vra vir 'n oomblik van stilte, dat die gemeente gaan staan. En in herinnering aan Hendrik Boy Jantjies, wat alle dag saam met die manne apart geloop. Kom ons gaan 'n oomblik van stilte staan. Maar het is 'n belangrike gebeurtenis in die lewe van 'n Christen. En ek is so 'n bietjie opkom, maar ons sal reg ons weer reg nou. Ons gaan vir mekaar saam lees. Matteus 27. Ons gaan vir mekaar saam lees hier in Matteus 27. En dan 'n gedeelte van Lukas 23. Net tot die leiding van ons hele kruiswoorde. En toe hulle uitgaan, kry hulle 'n man van Sarene met die naam van Simon. Hom het hulle gedwing om sy kruis te dra. En hulle kom op 'n plek wat Golgotha genoem word. Dit beteken plek van die hoofskedel. En promosfyn met geld gemeng gegee om te drink. Toe hy dit proe, wou hy nie drink. En nadat hom dat prijsig het, was hy weer verdeer in die hoofd werd. Sodat vervuld word, wat die profeet gespreek is. Hulle het my klere onder mekaar verdeel, en oor my gewaad en die hoofd gewerk. En hulle het gaan sit, en hom daar bewaak. Vers 37. En bokant sy hoofd, het hulle sy beskuldiging in skrif opgestel. Dit is Jesus, koning van die Jode. Dan hier in Lukas 23. Net versie 31. Want as hulle dit doen aan die genoeg, wat sal met die dood gebeur? Sover die woord van die Here, mag die Here self sê. Die voete was die wonderwerke van ons harte wat daarna geluister het, ons sy naam onwil. Kan ek 'n digter kry? Yeah.
welkom. Ek weet gewoon voor ek vergeef. Hierdie manne is ingevlieg. Ek bly jou voorstel. So ek weet môre oor môre. Wie ben jou die waarheid? Nou my eerste kruis word prediker. Dat is broodkoelen. Ja, dat is koelen. En ek ken die man. Maar het heeft op mij gezegd, joep, 10 jaar laat. Ik zeg, er komt niet. Mijn kruis wordt. Maar we kennen hoe leiden prins. Leiden ons tijd. Hele kruis wordt prediker. Het jaar in september. En eerder dienst voor hem. Als je toevallig praat vandaag, is het jaar in september. Hier kruis wordt een voorproef. Ja, is het gezien van die boeterman. Dat is een voorproef van die boeterman. Gewoon iedereen heeft het ook aan het doen. Nog helemaal zo iedereen. Dan is het 5 keer kruis wordt prediker. Dat is onder een prins. Een koelie. Sino haalt gewoon eigen niet. En dan komt die 6e kruis. Mama kan mee. Mama kan onder hem komen. So die 6e kruis wordt zo mee. Dan komt de 7e kruis wordt prediker. Dat is die akan André Kolk. Ek niemand van hier. Zoals hij op die toilet hebt, dat is ek. Office bij de kruis. Ja, ek. Ja, wanneer die volk en wanneer Jezus aankomt, weet jy waar toe werkt. Maar hij die Bijbel zegt, hij wordt geboren om te sterven. Die straflezer volgens zegt, hij is geboren voor die dingen. Hij is geboren voor die dingen. Wanneer hij die armen wil vangen, ik ga niet meer. Nee, ik ga niet meer. Die zit er. Ik ga je ook brengen. Om je te laten beseffen, waarom zei hij dat hij die worden? Wat die mannen gaan zeggen. Wanneer hij die wereld mag zeggen. Hij roept mij aan naar Matthias. Hij roept naar Johannes. Hij zegt volg mij. Ik wil je een proces van mensen maken. Hoe kom je dat? Hij doet het vonden. En de man op je kan het bid. Hij zegt, hier zijn de vrouw wat ik kon zien hier. Hij zei, die vrouw wat een bloedvlees geleid, daarom misschien nog niet. En dan zei ik niet zo. En dan heb ik gezegd, hoe komt die vonden? Ga ik naar. Wie van de aarde, die Christus. Toen hij net wat hij voor gestierd was om te doen. Zoveel zwaar dat hij van die mensen zei, jij wat je, jij zegt verder en het is met jou gekomen. Maar het gekomen van die orde, rechtvaardig. Het wordt gezegd in de lijst van de Heer, het wordt gegeven in de lijst van de Heer als hij die moord doet. Dood. En je laat waar. En die werkt ook. Die is gezegd in de Samarie kanisters. Die is hier ook voor met die kanisters. Je zegt stel, ik zeg hem zelf niet. Ik spreek van die. Ik ben die christen van die acties. Je kan zeggen, ze had zich zo. Kijk zo aan die levende kant. En je zegt, en die politie krijgt je die hoofdkracht staan. Daar staan er waarvoor je gestraft wordt. Is de man, is de man onschuldig. Hij moet zeggen, hoe kan hij nog tegen kracht staan? Hij is schuldig, want hij is een koning van die dood. Ik kan jij van die wereld aan de mijn wordt. Je denkt dat het slecht is van mensen. Je mensen kan ook niet meer kan kijken.
Ek wil vanmiddag vir jou sê, jy is op die regte plek, aan die voet van die kruis, sodat jy kan sien, sodat jy kan voel, wat hy bloeddruk is die afhol, en jou raak, of jy kan opdruk, of wat kan jy maak? Die man gaan jou nou kom sê, ek net jy nie voel, ek kan net so nou. Ek wil net jou sê wat jy hier kom maak. Ek net jy moet nie diezelfde Jezus heeft voor Petrus, je gaat mij verloren. Ja, dezelfde Jezus, kijk, hij zei gelijk, je gaat mij verloren. Hij zei, nooit niet. Hij was er voor die hand krijgen. Die hand krijgen was er voor Petrus. Die man was ons nou gaan geweest. Het was die vader. Ja, die man was ons nou gaan geweest. Het was die vader. Die Pilatus en de roeders is hier die kant toe. Is die kant toe. Pilatus van die mensen gaan net van. Hij zei, hey, je bent toch niet bij de showman. Dit is zaak waarmee ons bezig zijn. Ons is bezig om ons te doen. Dat is het. Ochtend dus heel erg september en zo, toen het maar heel was, hoe dat iemand voor je gelaten. Hoe dat kan van die Heere wanneer ons, wanneer kan terugstaan. Jy nie dink jy is stijn. Nie dink jy kan die stote van die lewe kyk maar rondom jou, en kyk jy hoeveel stoele rondom jou word leeg. Soos mense nie meer die stamp in die kerk en vat nie, dan gaan ek met hy weer iets. Hy is weg, hy sien nog nie veel. Maar dat so gaan we nie doen. Wat van jou hoe? Ja, as net een heel vindt dan heb jy weg. So wat wil jy, jongens? Hy is zwaar vir my. Nee, maar daar kom ek. Dis hard. Jy sikker. Jezus. Kom weer staan. Hulle wil hom leer. Ek het jy. Was net so. As ons weg. Jy moet voorzichtig wees. Maar jy wil lewe gaan maak. Droog, die wil hom net so. En blik. Nee, ek gaan best van die liefde kunnen komen wegkrijgen. Het is vanmiddag hier. Van de rijkloop. Daar wil je zien met mijn zuster. Als je dan op een pad gaat lopen, dan kan je staan het niet. En je kan staan het niet. Die Bijbel zegt dat spoegen zijn gezicht. Hij zegt dat het eerste keer. Hij zegt over zijn kinderen. Dat je het wel verdient. En ik doe dat met je. Dat loopt je. Hij wordt daar gezet. Wat je moet doen is wat je doet. Hier bent daar ook nog met je doen. Maar hij gaat aan. Met woorden van zo'n leid. En hij zei, Vader, vergeef haar, want hulle weet nie wat hulle doen. God
plek van Golgotha. En je weet, om een opening batsman te wees, is niet een makkelijke zaak. Je weet, jy probeer redeneer met jezelf. Jy probeer vir jouself woorde achter mekaar sê. Maar Christus sê nie so. Ek moet vir die mense kom sê wat ek waarlik waar op Golgotha gedoen het. Onderwyl die mens Christus slaan, verneder, bespot en al die dinge aan hom doen. Dis so soldate deel sy klere. Wat vir die mens. Vader, vergewe hulle, van hulle weet nie wat hulle doen. Bakonere wako, abayasi, gano, bayanza. En dis wat die Here van ek kan eet. En al die dinge wat ons op die eerste en dit leer my, wanneer jy in pyn is, moet jy nog reg draai op Christus. As hy is die tyd, wanneer jy moet bid. Jy is die tyd, wanneer jy moet bid. Vader, vergewe hulle, wanneer hulle weet nie, wat hulle doen. Christus, kom in die verdachte man, en hy sê vir hom, jou sonde is vergewe. En hy gee hom oproep, hy sê, neem hom jou krachtbaar en loop. Vergewe. Wat ook hy? Vergewe. Josef, in die eerste boek van die Bijbel, die geskiedenis van Josef ken ons allemaal. Josef, terwyl hy tegen sy broers was, het jaloesie kom uitgestuur. En in die huis van die Here steek jaloesie altyd kom uit. Ten alle tye, ongeacht of die een goeie kaart nie. Maar jaloesie is in iemand bang. Josef, lief vir sy broer. Lief vir sy broer. Hulle vlak vir Josef. Hulle gooi hom in die pad. Terwyl hy in die pad lê, vertel hy die man, ons moet hom mee dood. Kom ons verkoop. Kom ons verkoop. Sy eie broers verkoop vir Josef. Vertel as ek besin. Here maak so, dat Josef in Farao se koninkryk. Bedrag, hongers kom in die land waar Josef vanaf kom. En die selfde broers word nog gestuur van hulle kom. Na wie toe stuur hy? Man van hulle gedrag. Hulle gaan by Josef. Die selfde Josef, met die pyn en lyding wat hy deurgemaak het. En die teleurstelling wat hy deurgemaak het van sy broers. Nogtans vergewe hy. Nogtans vergewe hy. As dit nog so, aan ons vergewe. Het die tyd geword,
van die Here is baie swaar. Dit is baie moeilik. Maar wanneer ons om vergifnis vra, dan is die algemene woord. Ek sal jou vergeet. Ek sal jou vergewe, maar ek sal jou nie vergeet. Dit is het. Ek sal jou vergewe, maar ek sal jou nie vergeet. Of ek stel my maar te vergeet. Met Hosea 3 woord. Dat is opgeteen in 3 in Lukas 23. Versie 42 en 43. Met woorde wat so lê. En hy sê vir Jesus, Here, dink aan my. As jy in jou koninkryk kom, hier is antwoord om ons sê. Voorwaar ek sê, vandag sal jy saam met my in die paradys.
Ada sudah punya. Bagaimana kita? Die mensen zijn bang of zijn mond moet kunnen. Maar die moordenaar zei, Jere, dat kan niet. Dat kan nog verdienen. Hoe die Bijbel nog verdienen. Zei, Jere, dat kan niet zien. Jere, dat kan niet op jammer. Jere, dat kan niet op woeste. Jere, dat kan niet malen. Maar we zullen nooit aan onderkrijgen. Jere, dat kan niet. Heilige gevaarlijk. Maar heilige wat we opbouwen. Heilige wat we opbouwen. Verander al wat je kunt. Dan kun je verander afbouwen. Heilige. Zo gevaarlijk. En heel hoe alle mensen van die wereld. Heilige. Niemand kan meer recht zijn. Het is recht wat het is. Het is recht. Niemand kan niet controleren. Het is mijn eigen baas. En je moet wel zeggen, Jere, denk aan mij. Aan die Jere. En zij voor vandaag zal die samen nemen en die paradijs in. Jere krijgt die vrouw die niet kan helpen. Hij zei maar met de belofte. Hij zei maar, als je van mij vader bent, dan je nooit meer belofte. Dat is een belofte. Hij zegt van de belofte, vandaag zal je samen met die paradijs in. Sim. Versos 26 en 27. Het woord van voorlezen. En toen Jezus zijn voeten zien staan. En de discipelen wat hij lief hadden, zei hij voor zijn moeder. Daar een dossier. En hij zei voor zijn discipelen, daar is de moeder. En van daar die dag af, hier af, heeft die discipelen in zijn huis geneemd. Van mij is die woord bitterlijk zwaar en ongemakkelijk. Maar daarom, nee, wat goed dat doe wanneer die de voetstap achterom. Die Bijbel zegt, hey,
wunder, great wunder, would ever give you purpose, but I didn't never should get. But he had that journey woman and I knew what he was working on. And I'm running to man, and was all movement, colored in the hours, colored in my no identity, something asunder. Maybe I want to get him from the death. I got him a branch of the door of my daddy. Okay. Okay. Then I will give you a hand and come. That is the enemy. We are the power and we are the candy. But I pray that you will get it. That you will get never but death. That's what it is. Bro, daar is de Sien, daar is de moeder. En door het afneem, dat is nog een waarheid, wat die ook niet, dat ben ik, die namen, die is verhoogd. Je wordt ook een beetje kinderen vandaag. Ik zei niet voor goed was. Ik zei niet voor maken. Ik zei niet tegen me. En daar gaat hij weer zeggen, maar daar. Wanneer hij de dag komt, wanneer man in de dag het is, of wat is, dan ga je straf toe aanvoeren. Dat er iemand die paans. Voor de kinderen komt stuk op de is, daar vliegt hem op. En dan kan ik niet waar voor moeder. Maar jij dag gaat aanblik, waarvan er jij dag gaat aanblik, wanneer je goed gestaan wordt van mensen. Maar jij papa. Ipa kermasa, kita ni ini. Tak di mana dua pusat di hujan, ada sendiri di mana di sana jajan, tak di mana, bagaimana istri buat, asyik keluar di pester. Yang your father and your mother, kuna tu jah, boleh mampu. Bro, jangan Sien, orang nak awal dia, jadi part dia. Akan dia nak awal dia, oh sekali ni. Akan dia boleh share ni, macam mana apa dia. Para rancang kali, oh dia, saya tahu, yang lagi mau. Hai. Hai. Andi, amai, ade payat, Pagkira pasal tekong panliman lupa pada berlanjut jiwa ekor mat kursko persembah siap dan jumpa
lewe kan ry, die lewe kan ry. As jy kyk, dan mag jy ook 'n voorbeeld hê. Maar dat jy het by dat protest, maar dat jy het kragte om respect vir die ouers te hê. Wat Edo met die 4de pleswoord wat opgeteken is in Matteus 27 versie 46 met woorde wat so lê uit die mond van die Here. En omtrent die 9de uur het Jesus met 'n groot stem uitgeroep en gesê: Eli, lama sabachthani. Dit is my God, waar